Power off. Daar sê môre, jy weet ons ken nie, my naam is Chris en my vroukie Eldien. En ja, Jesusie, hoe geseënd is ons nie om bietjie te kom bedien nie. Ons bedien maar altyd daar uit ons kerkie uit. Ook was vir baie mense gewoonlik is, maar ja, Vader is so goed. Hy stuur ons mos waar ons moet wees nie. Al is ons 2 of 3, weet ons mos die woord sê vir ons, hy is hier. So, ek weet, ek kan Tannie my mooi hoor. Hoor jy? Okay. Kan ons kyk met Afrikaans? Ja, hoor jy? Hoor jy? Ken jy? Alright. Ek weet, in vandag se tyd gaan dit nogal rof. Maak nie saak jou ouderdom, jou ras, jou geslag, maak nie saak wat dit is nie. Maak nie saak hoe oud jy is. Maar ek is seker, ergens langs die pad, gaan sit 'n ou naderhand stil in jou ou hoekie van eensaamheid, soos wat die vyand mos graag wil hê 'n mens moet doen, hè? En dan natuurlik gaan hy vyand mos nou met jou gesels terwyl jy in jou hoekie van eensaamheid is. Want dan is jy mos nog alleen. Dan kom daai ding op van niemand het my meer lief nie. Almal het my vergeet. Het my kom aflaai en gery. Wat nou? En daai is die grootste leuen van die vyand wat ons as mens glo. Want hoe lank gaan sit jy dan in daai hoekie? Dae, ure, maande, jare? Ek is seker of ons almal het al daai padjie gestap. Wat vir my so verbasend is dat daardie vyand het nie een woord in 'n boek geskryf nie. Hy het niks geskryf nie. Eintlik kan 'n ou sê die vyand praat net van hoorsê. Want onthou hy hou daarvan om God te naam. Hy wil God kopie met alles wat hy doen, want hy kan niks vir homself uitdink nie. Maar so slink soos hy is, draai hy mos maar altyd teen God. God se woord sê vir ons, ek sal jou nooit alleen laat nie. God se woord sê dit vir ons. Maar dan kom daardie vyand en hy sê vir jou, o nee, God het van jou vergeet.
Hy is nie meer lief vir jou nie, jy is nie meer waardig om sy kind te wees nie. En wat doen ons as mens? Verragtig val sy vir sy leuns, sy triks. Dit is ons hoe hy opreed. Hy het ons gekom, die woord sê ook, hy het ons gekom om te kom verwoes en te kom steel en te kom moord. Dit is sy werk, dit is sy job op die aarde. Maar wat sê Jesus vir ons? Jesus het gekom om vir ons lewe te gee. En dit in oorvloed. So hoekom nie die woord glo nie? Hoekom nie glo wat God vir ons sê nie? Ek meen ek sê altyd mos hierdie is nie God, dit is hier die Bybel, dit is God se liefdesbrief aan ieder en elk van ons. Maar voor ons verder gaan, kom ons sluit die oë. O allerheiligste almagtige koning van alle konings, Jahweh, Here ons God, Vader, baie dankie vir die geleentheid wat ons kan hê om weer om u woord te kan kuier. Here, dankie dat ons kan weet met die versekerheid dat u sê wat twee of meer in u naam vergader, u daar sal wees. Vader, dit is hoekom ons weet dat u is hier. Here, ek wil u vra, Vader, laat die wêreld nou stil staan vir ons daar buite. Hou u ons gedagtes nou gevange en laat ons sal hoor by die woord van die Here van ons wil sê. My Vader, en laat ons vandag elkeen anders hier uitstap as wat ons hier ingestap het. Vol lof, vol lewe en tot alles tot eer en verheerliking van u groot en u heilige naam. Ons bid dit in die grootste naam wat ek ken. Dit is Yeshua Mashiach, u seun, ons verlosser. Amen. So vriende, ek gaan vir ons net aanhaal uit die Ou Testament, waar Jesaja, ons weet mos oor die profeet Jesaja, hoe hy mos nog geloop en gewandel het, en God het so baie aan hom geopenbaar, dat het vir ons, tot vandag toe, hier waar ons staan in 2026, nog steeds die woord kan lees, ons kan het ons eie maak, want ons moet een ding onthou, God verander nooit nie, so sy woord kan nie verander. As sy woord daar staan, en ek gaan vir ons lees, soos wat ons nou dink, soos wat die vyand ons vir ons sê, hoor jy is alleen. God het jou vergeet, mense het jou vergeet. Jy kyk van die paraatvenster uit, niemand kom vir jou kuier nie. It's done. Dan kom God, en sê hy vir ons, en ek dink, julle as tannies behoort die baie goed te kan ken, en nogal te kan sê, ja, amen daar. Ek lees Jesaja 49 vers 15 tot 16 vir ons. Maar Sion sê, die Here het my verlaat en die Here het my vergeet. Sê die vyand nou vir jou, die Here het jou verlaat, die Here het jou vergeet. En dan kom God. En ons moet onthou, God sal nooit op ons skree nie. Hy kom met 'n sagte stem, 'n liefdevolle stem. Jy moet net seker maak dat jy jou ore ingespits het op sy stem. En nie op die wêreld se nie. Want ons weet ons wie is tog die heerser van hierdie wêreld, nie? Dis tog die ou vyand. Dan sê God vir ons, my kind, kan 'n vrou haar suigeling vergeet? Dat sy haar nie ontferm oor die seun van haar skoot nie? Of skoon hulle sou vergeet, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. Sal 'n ma haar kind kan vergeet? Vergeet om te voed, vergeet om vir hom te sorg, om aan te trek, om te bad. Kan 'n ouer dit vergeet? Ek weet, ek as 'n pa, kan nie eens my kind vergeet nie. Nou sê God, al gebeur dit, dat daardie ouer die kind vergeet, hy ons nooit sal vergeet nie. Ek sê altyd mos, ook, hierdie is die waarheid. Want dan sê vers 16 vir ons verder, kyk, ek het jou in die handpalms gegraveer. Jou mure is gedurig voor my. So vriende, om jouself voor te stel, God het ons elkeen se naam in sy handpalm gegraveer. Dit is soos 'n tattoo-merk. En om 'n tattoo-merk op te sit, kos dit eerste plek pyn, dit kos jou bloed, en dan moet dit genees. Nou het God gegaan, soos die woord sê, hy het ons name in sy handpalm gegraveer. Ons kan dit ook so sien, Jesus, hy het gehang aan die kruis. Hy gate is in sy hande.
elke keer as hy hamer so gekap het, waar hy spyker dieper en dieper en dieper deurgaan, dan sê hy ons name op. Dis vir hom, dis vir daai sondes van hom, dis vir daai sondes van haar. Ek sal by julle wees. Ek sal hulle lei. Ek sal hulle verlos met elke slag van daardie hamer. Soos hy gat deur sy hand. En hy onthou dit tot vandag toe, want wanneer ons vyand kom voor Vader, en glo vir my vriende, hy doen dit nog steeds tot vandag toe. Hy gaan na Vader toe. En dan gaan kla hy ons aan. Oeh, Jesus, kyk wat hy daai Christus alweer gedoen. Het jy gesien? Kyk daar. Weet julle vriende, wat maak Jesus? Hy kyk so na sy hande. Hy sê, ja, wil ek het klaar daarvoor betaal. Hoe maak die vyand dan? Ag, Jesus. Soos dit kan doen, kan jy my sin nie. Mag gaan weer kry. Dis vir jou betaal, klaar. Maar ons moet een ding onthou. Eendag, waar Jesus nou daar staan voor by Vader, as ons verlosser, as ons advokaat, prokureur, beste een wat jy ooit sal kry, hy staan nog vir ons op daar. Hy tree nog vir ons in. Maar daar's eendag wat gaan kom, wat hy sy pos gaan verander. Dan gaan hy oordeel. Dan het hy nou klaar gesê, nee, ek is klaar, Jesus. Ek vergeet hulle vergewe, dis ons aan die kruis betaal en al die diens dan is dan nie meer omtrek nie. Dan het jou verlosser jou aanklaer geword. Maar vriende, daar's goeie nuus. Daar's goeie nuus in die woord, soos ek nou ons gesê het. Die Satan, die vyand, hy het niks neergeskryf, hy het 'n partytjie geskryf, nêrens nie. Maar dit is snaaks dat ons as mens vir hom luister. En nie net luister nie, dan nog glo ook. Ek meen, as Jesus moes gekom het, hoe kan ons die waarheid en die leer opweeg teen mekaar? Baie maklik. Baie maklik. Van die Ou Testament tot in die Nuwe Testament, die hele 66 boeke, wat God vir ons gegee het om te kan lees, te kan verstaan, en te kan lewe, mits jy wil. Onthou soos ek nou gesê het, God is 'n gentleman. Hy staan by die deur en klop, om jou hart oop te maak. Die handvatsel sit aan die binnekant. Jy moet hom oopmaak. Jy moet hom oopmaak. Hy gaan nie die deur afskop nie. Die vyand sal wel die deur afskop, ja. Maar God sal nie. En nog 'n slinkse ding wat die vyand doen. Hy sal jou uitdaag. Kom man, draai hierdie ding, kom ons doen dit. Dit klink vir jou wêrelds, klink dit goed. Ja, as jy kan wegkom met dit, is jou pad gepleister, is dit reg, is dit sharp. En daar gat jy in die vyand. En dan all of a sudden val jy daar in 'n modderpoel, sak en as alles daarin, sukkel om asem te kry soos wat die wêreld jou nog ingesluk het. Wat maak die vyand? Hy hardloop weg en hy lag vir jou. Maar weet jy, daar's 'n uitkoms vir ons. Ek het dit ook al gesê, daar is 'n uitkom vir ons. Ons Here is so lief vir ons. Ek glo nie ons mense verstand kan regtig pyl God se liefde vir ons as mens nie. Ek meen, as ons maar net kyk na wat hy vir ons gedoen het. Die almagtige God en Hemelse Vader. Hy is so magtig. Kyk na sy skepping. Kyk net 'n bietjie na sy skepping in, soos wat ek dink, soos wat by onderwerp is van, dink jy God het jou vergeet, of dink jy jy's alleen? Jy is nie alleen nie. Want as jy uitkyk hier by die venster, sien daai son. Iemand het vir daai son gesê moet opkom. Kyk vir die voeltjies wat daar vlieg. Iemand vir daai voeltjie gesê gaan vlieg. Iemand sorg vir daai voeltjie. Daar's nie mense wat saad gooi vir hulle nie. Dis God. Sê die woord hier ook vir ons, is 2 mossies te koop vir 1 sent nie. En is ons nie hoeveel meer werk as daardie voeltjies nie. As daardie mossies nie. So hoe kan ons alleen wees? Hoe kan ons dan luister vir die vyand? Wat niks gemaak het nie, hy het niks geskape nie. Hy's 'n leienaar en 'n dief. Hy het gekom om te kom steel, te kom beroof en vermoor. Dis sy werk. Dis wat hy wil doen. Wat weet julle? Hy weet wat is sy toekoms. Hy weet waartoe hy op pad is. Hy weet ook waartoe ons op pad is. En hy sal sy bes doen om ons te keer om daar uit te kom. Hy sal. Maar Jesus het ook gesê, weerstaan die duiwel en hy sal van jou wegvlug. So jy het nie 'n kommer nie. As jy, ek weet ons as mense swak.
Maar dis nou weer waar die amazing ding is van God. Hy los ons nie net daar nie. Hy kom en hy sê, okay, right, gee jou hart vir my. As jy jou hart verhard het, en ek glo nie meer reg soos jy moet glo nie, en ag, God wil my nie help nie, hy ken my nie, ek ploeter altyd net aan, ek sukkel met die, sukkel met daai, dis nou is die lewe besig om jou onder te kry, nou is die lewe besig om jou onder te kry, en jy verhard jou hart, want daar is nie meer 'n God nie, want ek sukkel net. Almal waarvoor ek lief is, word weggevat van my af. Ek verloor dit, ek verloor daai. Dis mos nou waar die vyand jou het, soos ek nou moes gesê het, val jy in daai modderput. Modder, dis vuil. Maar dit is nou waar ons verlosser kom. Onthou hy kom met daai spierwit kleed van hom. Spierwit. Ek glo nie ons ma, sorry ma, maar luister, kan ooit iets so mooi wit was nie, soos wat Jesus aan het nie. Wat maak hy? As jy jou in daai modderput sien, jy steek jou hande op. Here, help. Here, help. En jy bedoel dit met jou hele hart. Wat maak daar die Here Jesus? Hy huiwer nie. Hy sê nie eers, wag, hoor jy, ek wil eers aan dit my ou klere gaan aantrek. Hy kom met daai wit jas, daai spierwit klere van hom. Hy rol nie eers sy moue op nie. Hy druk dit binne daai modder uit en hy haal jou uit. Hy maak sy hande oop, sy arms vuil om jou te red. Waar staan die vyand? Om die draai en lag. Dis waar hy is. Hy kry lekker as jy versuip in jou eie wêreldse goedjies. Hy kry lekker. Want hy weet dan jy gaan saam met hom help. Vriende, soos ek ook altyd gesê het, daar is net een van twee plekke waar jy kan heen. Daar is nie 'n halfway house nie. Daar is nie 'n in-between nie. Either hemel, either hel. Jy kan kies. Jy kan kies, dit is hoekom ons Vader vir ons eie wil gegee het ons. 'n eie ekkie. Maar dit is so kosbaar, ons kan daai eie ekkie vat en vir die Here sê, Here, hier is my eie ekkie. Ek wil nie meer nie. Vat u die stuurwiel oor. Vat u my, wat u my wil hê. Lei u my. In hierdie boek, sy liefdesbrief, die Bybel, is daar soveel waarhede. Hoekom glo ons dit? As jy jou hart verhard het, sê God, onthou, God het jou klaar gemaak, het jou perfek aan mekaar geskep. Ek meen, as jy net dink aan die skepingsplan, hoe ons as mens gemaak is, né? Dit gaan jou verstand te bowe, want ek meen, 'n eierselletjie en 'n spermpie, en ewe skielik, kyk hoe sit ons, kyk hoe groei ons, kyk hoe eet ons, kyk hoe top ons harte, kyk hoe vloei die bloed. Is dit nie amazing? Dit is ons God. Nou het hy vir sy seun ook nogal die opdrag gegee, okay? Ek weet jy het niks gedoen nie, maar onthou wat Vader het gesê, hy het ons die wêreld vir sy seun geskape, nie? So eintlik is dit ons as die wêreld is Jesus se geskenk. Ons is syne alreeds. Maar nou weet ons mos nou van die sondeval en al daai dinge, en Jesus het gekom om te kom regstel. En hy het nie geweier nie, hy het nie gehuiwer nie. Ja, hy was bang, onthou want hy was mens, hy het mens mos geword. So hy sou bang gewees het. Maar hy het nog steeds gesê, Vader, laat u wil. Nie my wil nie, al is ek hoe bang. Ons weet almal, soos die woord sê, hy het bloed gesweet. Van benoudheid. Hy het geweet wat voor lê. Maar hy het nog steeds gedoen. Hoekom? Om ons name in sy hande te graveer. Om vir ons te kan opstaan by Vader en sê, dis betaal, sorry, dis betaal. Nou leef ons mos voor, nou gaan ons. Nou weet ons, Jesus het gesterf en die Gees van God het ons uit die doodheid opgewek. Nou sê Vader, as jy jou hart verhard het, kyk, is nog nie te laat vir jou nie, dit is nie. As jy nog asem in jou longe het, as jy nog kan lees en kan praat en kan loop, as jy nog gedagtes het, kan jy nog na God toe draai. Jy kan vir God kan vra, haal hierdie hart van klip uit en gee my 'n hart van vlees. Dit staan ook in die woord. Weet jy hoe amazing is Vader? Hy gee nie net vir jou hart van vlees nie, maar hy stuur sy Gees saam. Wel, nou het jy dieselfde Gees wat Jesus uit die doodheid opgewek het. Het jy in jou hart? Hy het jou in jou. Ek lag een keer het ek vir my vrou gesê mos,
Julle weet, as die Heilige Gees, wanneer die Heilige, ek wil nie sê as nie, want die Heilige Gees sal weer intrek, wanneer jy hom toestemming gee. Jy moet net die deur oopmaak. En dan kom hy en hy bring vir jou 'n geskenk saam. Nie geskenke nie, geskenk. Kyk nou net hoe amazing is dit, vriende. Dit wys jou net weer eens, jy is nie alleen, jy kan nooit in jou lewe alleen wees nie, want die Heilige Gees gaan jou nooit verlaat nie. Hy sal nie, tensy jy hom wegjaag. Maar hy sal jou nooit verlaat nie. Nou kom hy en hy bring nog vir jou geskenk ook saam. Hy bring vir jou die vrug van die Gees. Vriendelikheid, liefde, sagmoedigheid, lankmoedigheid. Staan met lees in Galasiërs 5, staan vir ons opgeskryf. Hy bring dit saam. Hy kom nie soos 'n plakker sonder iets daar by jou intrek nie. Hy kom met tasse vol goed vir jou. En dan kom hy nog met die gawes ook van die Gees. En ek het laasweek daaroor gepraat. Ek glo in my hele hart dat ons het elke een 'n gawe van die Heilige Gees ontvang. Ons het. En dit is ons geloof. Die ander goed kan ons opbou, die ander goed kan ons nog vra van hom. Maar as jy nie die geloof het om in hom te glo nie en in wat Jesus vir ons gedoen het nie, dan wat maak ons hier vandag? As jy nie die geloof het om te glo wat in hierdie boek staan nie, wat maak ons hier vandag? Waaroor praat ek dan? Anders is ons nutteloos. Want dan is daar ons nie waarheid nie. Maar kyk nou net wat die Heilige Gees reeds gedoen. Hy het ons oë oopgemaak vir die woord. En weet julle, as hy die woord oopgemaak het vir ons, kan die vyand dit nie van ons af wegsteel nie. Dit sê jy, weer eens die eie ekkie, dit nie meer wil toelaat nie. Maar in God se hande sal hy ons nooit, maar nooit alleen los nie. Ek weet so, ek nou ons gesê, ek weet ons almal is soms hartseer, mismoedig, dis fyn, ons kan so wees. Onthou, even Jesus was hartseer, even Jesus het gehuil. Ons volmaakte verlosser, hy het ook gehuil. So ons kan dit ook doen. Maar een ding wat ons nie moet doen nie. Ons moet nie in daai hoekie van eensaamheid gaan sit nie. Ons moet dink, wag, Here, niemand het my meer lief nie. Nie U het my eers meer lief nie, want hoekom sit ek hier? Hoekom ons nog hier is? Vriend, dis die goeie nuus ook. Hoekom ons nog hier is? God is nog nie klaar met ons nie. God is nog nie klaar met ons nie. Hy het nog werk vir ons, elke een. Maak nie saak van jou ouderdom nie. Jy het nog 'n werk oor om te doen vir hom. Dink so daaraan. Jy word wakker vanoggend. Alreeds is dit klaar genade. Jy het suurstof wat jy inasem. Reeds klaar genade. Jy kan nog uit die bed klim. Reeds klaar genade. Ek weet jou joints alles werk nog. Jy het nog steeds klaar die genade van God. As jy dink jy's alleen, God het jou vergeet, waar kry jy dan suurstof om te asem? Maak hy nie suurstof nie? Gee hy dit nie vir jou nie? Vir ons elke een nie? As jy dalk nie kan asem kry nie, weens 'n siekte of iets, dis heeltemal 'n ander storie. Maar as ons steeds suurstof, vir iedereen en elkeen in te asem. So God is nog teenwoordig. En hy kan ons nooit verlaat nie. Hoekom ek so sê? Ek dink hierdie is vir my een van die, altyd daar so baie mooi is, maar ook 'n verskriklike, aangrypende verhaal. Die verhaal nie, 'n vers in God se woord, sy liefdesbrief vir ons. Wat Paulus moes nou gaan skryf het aan die Romeine. En ek wil eintlik hiermee afsluit. En ons moet regtig na dit luister. Hoekom ek sê hierdie is die waarheid? Want vriende, ons almal weet Jesus is van die begin tot die einde in hierdie boek word hy aangehaal. Jy hoor van hom, hulle praat van hom. Jy lees ewen sy lewensverhaal. En ons glo dit ons. Ons glo dit. Ons glo hy het vir ons gesterwe. Ons glo hy het ons sondes op hom gevat. Hy is uit die dood uit opgewek en hy sit aan die regterhand van God. Skoon my nie gaan. Waar hy ons vir ons plek gereed maak. Ons glo dit mos. Hè? Ek hoop so.
Ons glo dit. Ons kan dit glo. Maar hierso is nou so 'n kosbare stukkie wat ek dink ons elkeen in ons harte kan vasmaak. Want ons kan dit glo in hierdie boek. Ek weet nie vriende of iemand julle al ooit gevra het of gesê het, het julle geweet daar's een ding wat God nie kan doen nie. Ons weet hy is almagtig, maar daar's een ding wat God nie kan doen nie. Weet julle wat dit is? Hy kan nie jokkie nie. Hy kan ook nie sondig. So wat in hierdie woord is absoluut die waarheid. Moet jy dit glo. So as jy weer eens voel, een of ander tyd, dat jy is alleen, niemand is meer lief vir jou nie. Jy het niemand nie. Kyk, terwyl ek en my vroukie nog asemhaal en ons is nog hier in die baai, ons sal ons nommers los. As jy so voel, gee ons 'n lykie. Ons is nooit ver nie. Ons sal altyd wees, altyd help, waar ons kan, hoe ons kan. Jy sal nie alleen wees nie. Maar, onthou een ding, daai Heilige Gees, wat Jesus uit die doodheid opgewek het, jy het jou deurhendel oopgemaak, hy het ingetrek, hy kom met sy geskenk, hy kom met die vrug van die Gees en hy gawes, jy glo dit so, jy het al klaar 'n gawe gekry. Dan gaan lees jy Romeine 8, van vers 31 af. Dit is 'n oorwinningslied. Wat God vir ons sê, deur Paulus. Ek lees vir ons vers 31. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons almal oorgegee het. Hoe sal hy nie saam met ons ook alle genadegawes skenk nie? Wie sal beskuldigings inbring teen die uitverkorenes van God? Is dit wat regverdig maak? Wie is dit wat oordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja, meer nog, wat ook opgewek is, wat ook aan die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Omdat ek het ons nou nog gesê, as die vyand ons daar aankom, kyk wat het Christus gedoen, kyk wat het Christus gedoen, dan tree Jesus ons nou vir ons in, want dit staan ons nou in die woord, so nee, klaar vir Christus gesterf, daai sondes is betaal, hy het dit ons bely. Nou hier van vers 35 af. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benoudheid, of vervolging of honger, of naaktheid, of gevaar, of swaard, soos geskrywe is. Om u ontwil word ons die hele dag gedood. Ons is gereken as slagskape. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat ons lief gehad het. Hoe lief het hy ons gehad? Hy het sy lewe vir ons gegee. Vers 38, vriende. Maak die nou in julle harte vas. Vra die Heilige Gees, graveer dit in my hart, dat ek nooit sal vergeet nie. Want ek is verseker dat geen dood, of lewe, of engel, of owerhede, of magte, of teenwoordig, of toekomende dinge, of hoogtes, of dieptes, of enige ander skepsel, ons sal kan skei van die liefde van God, wat daar is in Christus Jesus, onze Here is nie. Niks kan jou skei van hom af nie. Niks. Dis 'n belofte, dis opgeteken in God se liefdesbrief. As jy nie die liefdesbrief lees nie, gaan jy dit nie weet nie. So ek wil afsluit daarmee. Ek weet nie of ou enigstens iets daar kan byvoeg nie. Wat kan jou skei van God? Net jyself. Net jyself kan jou skei van God. En dit is wat die vyand jou wil hê. Want as hy eers daar is, vyand draai sy rug op jou, soos wat ek nou vertel het, as jy in 'n modderput val. Want hy's done with you, hy het mos nou gebruik wat hy wou gebruik het. Hy los jou daar, om te vergaan. Maar nie God nie. Ons weet storms kom en storms gaan. Maar ons weet ook, ons is nie alleen in daai storm nie. So mag ons bemoedig wees deur hierdie week wat vir ons voor lê. As jy in die oggend jou oë oopmaak, sê, o jippie, nog 'n dag wat ek saam met die Here kan wandel. Dankie Here dat U altyd
by ons is. Kom ons sluit die oë. O allerheiligste almagtige koning van alle konings, Jahweh, Here ons God, Vader, baie dankie vir hierdie woorde wat ons moes gehoor het. Here, dankie dat ons kan weet dat ons weet, dat ons nooit, maar nooit alleen is nie. Here, dankie dat U voorsiening gemaak het vir al ons behoeftes. Vader, dankie dat U voorsiening gemaak het vir vreugde en vrede. En dankie vir die Heilige Gees, Here, wat ons elkeen kan kom hoor en by ons is en ons kan lei. Ons kan vertroos, ons kan optel. Ja, Here, dankie dat U nader aan ons is as die klere aan ons lewe. Here, help ons om dit te glo. Help ons om regtig so te wandel en dit ook so aan ons vriende en familie en geliefdes oor te dra. Dat ons sal weet dat ons weet. Ons almagtige God sal ons nooit alleen laat nie. Ons dankie in Jesus Christus se wonderlike naam. Amen. Vriende, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees. Shalom. Amen.